Soos ons seker allemaal weet, Dominika het 'n operasie aan haar hand gehad en sy is op siekverlof. Ons wens haar gezondheid toe, dat sy gauw weer kan terugwees hier by ons. En dan is het ook volgend my eer om vir Dominie Dirk de Pree en die welkom hier by ons. Dominie, ons sien uit na die boodskap en baie welkom. Dankie, Dominie. Baie dankie, dankie vir die uitnodiging. Dis vir my en Lydia regtig 'n voorreg om hier te wees. Dis ons eerste keer vanoggend hier, maar dis regtig vir ons 'n voorreg om vanoggend hier te wees en ons waardeer die uitnodiging. Baie baie dankie daarvoor. Ek wil begin met die afkondigings. So as u 'n naam by die gebedslys wil byvoeg, kontak asseblief die kerkkantoor. Dan verjaarsdagwense, almal wat in hierdie week verjaar, baie geluk. Is hier iemand hierso wat in die week verjaar het? Niemand nie. Hulle partytjie nog. Goed, wonderlik. Dan die Catherine Robson kindertuis, daar word net weer gevra dat julle sal ondersteun met skenkings, nie bederfbare kosse, skoonmaakmiddels, toiletware ensovoorts. Dit kan by die Catherine Robson kinderhuis afgelaai word, maar dit kan ook hier by Mariska by die kerkkantoor gebring word. Dan die kerkkantoor gaan gesluit wees vanaf 15 Desember tot 10 Januarie. As daar enige administratie is, dan is jy welkom om vir Mariska of vir Dominie Nicole direct te kontak. En dis dit. Ek weet nie, is daar enig iets anders, Mariska? Ek het niks anders nie. Is dit dit. Goed, wonderlik. Kom ons sit so aan, dan sluit ons die oor aan, roep ons die naam van die Here aan. Prys dienaars van die Here. Prys die naam van die Here. Die naam van die Here moet geloof word nou en vir altyd, van waar die son opkom tot waar het ondergaan, moet die naam van die Here geprys word. Amen. Die Here groet u vanoggend en hy sê vir u genade, barmhartigheid, al sy vrede. En dit kom van God die Vader, kom van sy Seun Jesus Christus en natuurlik word dit in ons harte gewerk deur die kragtige werk van sy Heilige Gees. Kom ons sing, nou dat God ons gegroet het, antwoord ons op daardie groet en ons sing twee liedere saam. Ons sing lied 366 vers 1, 2 en 3, soos hy daar sit. Dan wil ek graag vraag dat ons sal staan vir lied 205 vers 1 en vers 3.
Vir my seker een van die mooiste gedeeltes in die skrif, wanneer het kom by iets soos skuldbelydenis en genade. Vind ons daar in Esra hoofstuk 9. Ek gaan het vir die lees so, in Esra hoofstuk 8 lees ons, dat Esra in 'n klomp van die Israeliete is, word vrygelaat deur Ahasveros sy ballingskap uit, en hulle beweeg nou terug na Israel toe. So hulle is op pad terug Israel toe. En wanneer hulle in Israel kom, gebeur die volgende dinge. In hoofstuk 9 van Esra staan skryf, nadat die dinge gedoen is, het die leiers van die gemeente vir my kom sê, die mense van Israel en die priesters en die leviete het hulle nie afgesonder van die nie-Joodse bevolking met selfskuwelike gebruike nie. En die is nog dieselfde as die van die Kanaaniete, Hittite, Ferisiete, Jebusiete, Ammoniete, Moabiete, Egiptenaars en die Amoriete. Ons mense en hulle seuns het getrou met nie-Joodse vrouens. Hulle het hierdie volk hom laat vermeng met heidene, leiers en ambtsdraers het die voortou geneem in die trouwelose optrede. So Israel het teruggekom uit ballingskap uit, maar hulle het aangehou om deel te neem aan die sonde en die sondige praktyke van die heidense volke. Vers 3 sê, toe ek het hoor, het ek my klere geskeer, my haar en my baard uitgetrek en verslaag gaan sit. Almal wat by die gedagte aan die opdragte van God van Israel vreesbevange was oor die troueloosheid van die mense uit die ballingskap, het by my kom staan. Ek het net versla daar gesit tot die tyd van die aandoffer toe. Maar teen die tyd van die aandoffer het ek daar opgestaan waar ek my met my geskeerde klere verootmoedig het, op my knieën geval en my hande in gebed en na die Here toe uitgestrek. Ek het gebid, my God, ek is te skaam. Ek het nie die vrymoedigheid om my kop voor u op te tel nie. Ons sonde is hoog opgestapel, ons misdade staan hemelhoog. Van die tyd van ons voorvaders af tot vandag toe, is ons bestaan vol oortredings teen u. Dit was deur ons sondes dat ons konings en ons priesters, in die mag van die heidenkonings oorgegee is. Ons is doodgemaak, gevange geneem, geplunder, smaad het oor ons gekom, en is nou nog daar. Is Esra se kan ek die Engels gebruik, sy respons op die sonde van Israel. Maar ek wil ons met mooi daarna kyk. Esra sê, toe hy dit hoor, toe hy hoor van die sonde wat Israel nog steeds mee besig is, was sy reaksie soos volg. Hy het sy klere geskeer, sy hare en sy baard uitgetrek. Hy het versla net daar gesit, tot die tyd van die aandoffer toe. En toe die tyd van die aandoffer was, het hy opgestaan en hy het voor God gekniel en hy het sy hande in gebed uitgesteek na die Here toe. En hy het gesê, Here,
ek is te skaam om voor u te verskyn. Ek het nie eens die vrymoedigheid om met u te praat nie. Die volgende vraag vra: wanneer laas het ons sonde ons so laat voel? Wanneer laas het ons sonde ons op 'n punt gebring, soos Esra wat figuurlik gesproke in ons wêreld sy haar uit sy kop uittrek, sy klere skeer, sy baard uittrek en net daar gaan sit vir ure en later net voor God neerval en hande in gebed uitsteek en sê: Here, maar ons is jammer oor wat ons gedoen het. Ek het nie eers vrymoedigheid om voor u te verskyn nie. Wanneer laas het ons sonde ons so laat voel, my broer en suster? Of plaat het ons dalkie mee nie? Gaan ons net so aan met ons dag tot dag lewens dat, ag, ons sonde is maar okay. Esra sê vir ons so mooi, dit was die sonde gewees wat veroorsaak het dat God hulle in ballingskap weggevoer het. Jy sien, sonde is vir God 'n ernstige saak. Sonde is vir God nie speelietjies nie. En vir die dag gedenk ons Kersfees het. En dan vier ons die tyd wat God sy seun gestuur het. Vir wat? Juis om ons uit die put van sonde te kry. Maar dan kyk ons rond. Ons kyk na onsself en ek praat vanoggend met myself. Maar sonde pla ons net nie meer nie. My sonde gee net nie meer om nie. Ek is nie meer geworried daaroor nie. Want my sonde laat my nie meer voel soos Esra nie. Ek het jare gelede het ek vir lang tyd in die gevangenis gewerk en ek het een oggend daar gestaan en iemand het na my toe gekom en vir my gesê, hy is bang. Ek sê vir hom, hoekom? Hy sê, hy is bang, hy is nie meer kind van God nie. Ek het vir hom, hoekom sê jy so? Hy het gesê, maar my sonde pla my nie meer nie. Of nee, excuse, ek korrigeer myself. Hy het gesê, my sonde pla my verskriklik. En ek is bang, ek is nie meer kind van God nie. Ek het vir hom gesê, wanneer jou sonde jou pla, moet nie bevrees wees nie. Want dis 'n teken dat jy nog steeds deur die Heilige Gees bewoon word. Want dis die Gees van God wat ons oortuig van ons sonde las. Die dag wat ons moet begin bekommerd raak, geliefdes, is wanneer ons nie meer omgee oor ons sonde nie. Wanneer sonde my nie meer op die punt bring waar Esra was, wat sy klere geskeer het en vir God gesê het, Here, ek is te skaam om voor u te verskyn nie, dan moet ons baie, baie bekommerd begin raak. Maar hierdie gedeelte gaan aan. Esra sê nou, 'n kort oomblikkie, het daar vir ons genade gekom van die Here ons God. Hy het die klompie van ons laat vrykom en ons hier in sy heilige plek vastigheid gee. Ons God het weer laat lewe, ons 'n oomblik laat asem skep van na ons slawerny. Ons was slawe, maar God het ons nie slawe laat bly nie. Dis genade. Dis God se genade. Om Israel ook uit ballingskap uit te gehaal het. Die plek waarheen hy hulle gestuur het as gevolg van hulle sonde, het hy hulle uitgehaal en teruggebring Israel toe, dat hulle weer 'n volk kan wees. 'N volk uitgekies deur God. En daarom, in hierdie tyd vier ons nou weer die lig vir die wêreld, né? En dis blykbaar julle gebruik om 'n kersie aan te steek, elke week. Want dis waarvoor Christus gekom het. Hy is die lig vir die wêreld. Die een wat die antwoord was op een en my sonde. In een woord is Kersfees genade. Liefde genade. Maar dis my gebed vanoggend dat ons sonde ons weer sal dryf. Dat ons voor God sal neerval op ons aangesig. Dat ons voor God sal huil. Sal treur oor dit wat 'n skeidsmuur tussen hom en u maak. Tussen hom en my maak. Ek sluit myself hierby in vanoggend. Kom ons loof die Here vir hierdie genade. En ons soos hy daar sit, sing ons lied 235 vers 1 alleen. Lied 235. Oh,
Here, wanneer ons vanoggend stil word voor U Vader, in 'n tyd soos hierdie, tyd van liggies, van geskenke, van kerstmusiek in die winkel, Here, dan wil ons net stil word rondom U genade, U liefde, U woord. Here, en dis in verbasing, dis in amazement wat ons vanoggend na U kyk, U die God, wat mens geword het, wat onder ons kom woon het, wat U self verneder het deur 'n mens te word, wat U self nog verder verneder het deur 'n kruishout, die pad van die kruis te kies. Here, daarvoor wil ons vir U sê dankie vanoggend. Ons weet nie om genoeg dankie te sê nie, daar is net nie woorde daarvoor nie. Here, daarom bely ons vanoggend, dat ons sonde het, gaan by ons voorbij, elke dag, elke oomblik van die dag. Het pla ons net nie meer nie. Here, ons is jammer. Ons is waaragtig jammer, Here, dat dit ons gevoel begin raak het daaroor, dat ons die genade goedkoop gemaak het, dat ons die koms na hierdie wêreld net as nog iets beskou, net goedkoop gemaak het, Here. Want sonde pla nie meer nie. Wanneer ons vanoggend U woord oopmaak, vra ons spreek tot ons, Here, want U diensknegte luister. In Jesus naam, amen. Ons skriflesing vanoggend kom uit Kolossense hoofstuk 3. Kolossense hoofstuk 3, ons gaan lees daarvan vers 12 tot vers 17 in Kolossense 3. Paulus sê aan die gemeente in Kolosse: "Julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Daarom moet julle meelewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe, moet julle mekaar ook vergewe. Bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. En die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Wees altyd dankbaar. Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom by julle bly. Leer en onderrig mekaar met alle wysheid. Met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere sing tot eer van die Here. En wat julle ook al sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus. Dank God die Vader deur hom." Ek wil vers 15 net weer herhaal. Jy weet, ons is in die tyd van vrede. Dis is Kersfees, dis mos die tyd van vrede. Vers 15: "En die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Wees altyd dankbaar," sê Paulus. Daar's min dinge in die skrif waar van die skrif so baie praat soos hierdie vyfletter woord, vrede. Wanneer mense Bybelkonkordansie vat en jy blaai daar deur, dan kom jy achter dat die woord vrede nie minder nie as 213 keer in die skrif voorkom. Daar is min ding in vandagse lewe waaroor so baie gepraat word soos hierdie vyfletter woord, vrede. Mense kom het achter as jy koerante deurblaai, as jy op sosiale media gaan en jy lees 'n bietjie wat mense sê en wat mense skryf, en mense praat oor vrede. Daar is min dinge vandag so broodnodig in hierdie stikkende en deurmekaar wêreld soos hierdie vyfletter woord, vrede. En mense kom het gauw achter, as jy begin praat met mense rondom jou en hoor hoe stikkend hulle is en hoe hartseer hulle is en hoe gebroken hulle is en hoe stikkend hierdie wêreld en omgekeer hierdie wêreld is,
Maar ongelukkig het vrede in vandaagse tijd moest tekenend geword van zwakheid. Is het niet zo niet? Dus als je naar die beeld kijkt wat die media uitstraalt van vrede, dan is het alsof je zwakkeling is wanneer je vrede najaagt. Ons het gehoor van kleins af. Sê dan nou sodanig, as jy mos 'n sissie as jy wil vrede maak. Nee, boetie, jy staan op vir jou reg. Staan vir waarin jy glo. Staan op vir jou reg. Daarom het vrede die laaste ding geword in ons gedagtes, wanneer ons in elke dag se dag tot dag take met konfrontasie of gekonfronteer word met 'n tweestryd met konfrontasie. Vrede is dan die laaste ding in ons gedagtes. Want ek moet myself laat geld. Ek moet opstaan vir my reg. Ek moet beklei vir wat ek mos in die lewe wil hê. Ek moet beklei om my sin te kry sodat dinge kan gebeur soos ek dit wil hê. En het gaan nie gebeur deur vrede te maak nie. Nee, nee, nee. Hiervoor moet ons op ons agtervoete staan en ons moet kan beklei. Al het Jesus so uitdruklik gesê, maar geseend is die vredemakers. Blykbaar is daar baie mense wat nie geseend wil wees nie. Want ons het min vredemakers in hierdie wêreld. Waar pas vrede dan in hierdie wêreld in? Wel, as ek so rondom my kyk, as ek koerante lees en sosiale media lees en ek praat met mense rondom my, dan het pas net nie in nie. Net nêrens nie. Daar is die plek vir vrede in die wêreld nie, want ons is te besig om aan te hou beklei. Ons is te besig om ons eie wil te laat geld, daar by die werk, teenoor die kinders, in ons huwelike. Daar is die plek vir vrede nie. Ons moet net swakkelinge wat hulle daarmee besig hou. Iemand het eendag gesê, die domste ding wat 'n mens kan doen, is om dieselfde ding elke dag oor en oor te doen en ander resultate te verwag. Kan ek het weer sê, die domste ding om te doen is om diezelfde ding elke dag oor en oor te doen en ander resultate te verwag. Ons beklei, ons veg vir ons reg elke dag. En die het nodig is, dan vertrap ons maar sommer die volgende persoon, net zodat ons sin kan kry en dan kla ons oor die wereld waarmee ons sit. Dan kla ons oor hoe dit by ons werk gaan. Dan kla ons oor die huwelik waarin ek is. Maar my broer en sister, ons doen dan nog net die bekleiding. Is nog al wat ons probeer het. Ons doen nog steeds diezelfde ding oor en oor elke dag, maar ons wil ander resultate hê. Laat my nou partymal dink dat ons homo sapiens nie die mees geniaalste mens op aarde is nie. God praat by monde van die Bybelskrywers by verskeie geleenthede oor vrede. En wat interessant is dat hy hierdie vrede verbind met verskillende omstandighede. Dit is eintlik geweldig interessant. Ons kyk na 'n paar. In Matteus 5 sê Jesus dat ons eers vrede moet gaan maak wanneer iemand iets teen ons het, voordat ons 'n gawe aan hom bring. Ons moet eers gaan vrede maak, let wel nie wanneer ek iets teen iemand het nie, wanneer iemand iets teen my het, moet ek eers gaan vrede maak, voordat ek 'n gawe aan hom kan bring. Want om te sê dat jou verhouding met God reg is, maar jou verhouding met jou naaste is nie reg nie, ag, aan die wêreld buitekant noem ons dit skynheiligheid. Dis sommer al wat dit is. Want Jesus in Markus 9 vir ons vertel dat ons die sout vir hierdie aarde moet wees, net daarna sê hy vir ons hoe ons hierdie sout moet wees. Deur in vrede met mekaar te leef. In Johannes 10 daar verwys Jesus na vrede wanneer hy praat oor die vervulling van die Heilige Gees. En dit mag dalk die rede wees waarom die Heilige Gees nie meer mense verander en hulle lewens verander nie. Want die vrede is net nie daar nie. Paulus noem in Romeine 2 dat die oordeel van Christus met vrede gepaard gaan. Die oordeel van Christus met vrede gepaard gaan. Wonder ons soms, hoekom is so baie gelowiges bang vir die oordeel? Miskien is dit omdat ons nie vrede het daaroor nie. In Romeine 8, daar sê Paulus dat wanneer ons onsself met die Gees besig hou, dan bring dit vir ons lewe en vrede. Wanneer ons onsself met die Gees besig hou, wanneer ons onsself met God en met Christus besig hou, dan bring dit vir ons lewe en dit bring vir ons vrede.
Ons wonder baie keer, hoekom het ons nie vrede nie? Wel, miskien is het omdat ons nie altyd met die Gees, met God en met Christus bezig hou nie. In hoofstuk 7 van 1 Korintiërs, daar bring Paulus vrede in verband met een gelukkige huwelik. Nou, dit daarvan kan baie van ons getuies wees. Baie van ons kan getuig daarvoor. Dat baie mense het vrede in hulle huwelike nodig. In hoofstuk 14 van 1 Korintiërs meld Paulus dat ons nie enige gaves kan beoefen as ons nie vrede het nie. Het jy al gehoor hoe baie mense sê, ek weet nie wat my gave is nie. Die Heilige Gees praat, die skrif praat van die Gees gee gaves en mense sê, maar ek weet nie wat my gaves is nie, maar Paulus sê vir ons dat ons gaves net kan beoefen as ons vrede het. Vrede met God, vrede met onszelf, vrede met ander. Dan 2 Korinte 13, daar noem Paulus dat vrede in ons lewens 'n teken is van geestelike volwassenheid. Sjoe, dis groot. Dis vir my groot. En dan is die teendeel ook mos waar. Indien ons nie vrede in ons lewens het nie, dan is ons eintlik mos geestelik onvolwasse, is die teendeel. Efesiërs 2 noem dat Christus ons vrede is. Christus is julle vrede, sê Paulus. Meer regheid kan ons nie voorvra nie, geliefdes. En as ons nie vrede onder mekaar het nie, wel is het dan verkeerd as ons vanoggend sê, maar dan het ons ook die Christus nie. As ons nie vrede in ons lewens het nie, en het nie onder mekaar het nie, dan beteken dit mos op grond van Paulus' stelling in Efesiërs 2, dat ons dan ook nie Christus het nie. Is het nie, ek gaan weer die Engels gebruik, is het nie scary om dit te hoor nie? Die Hebreërskrywer gaan verder en hy sê dat ons moet beywer vir vrede en 'n heilige lewe. Die woord beywer in die Grieks word in die imperatief geskryf. Met ander woorde, dit is die oortreffende trap daarvan. In die Engels sou ons kon sê, it is vital, it is crucial and it's of the utmost importance dat ons sal beywer vir vrede en 'n heilige lewe. Om saam te vat, vrede het so 'n integrale deel van ons geloofsverhouding met God, dat die een nie sonder die ander kan nie. Ons kan nie sê, ek staan in 'n verhouding met God, maar ek het nie vrede met God, vrede met myself en vrede met my naaste nie. Het is onmoontlik om God te ken, as ons nie hierdie vrede beleef nie. U mag dalk vir my sê, dis baie harde woorde hierdie. En nie so geregverdig gewees het as hy dit vir my sê. Maar gee my kans om het te verduidelik. In Johannes 14 kom Jesus en hy sê die volgende woord, hy sê, vrede gee ek vir julle na, vrede gee ek vir julle, my vrede laat ek vir julle na. Die vrede wat ek julle gee, is nie die soort wat die wêreld gee nie. Kom, ek gebruik 'n voorbeeld. Hierdie is my Bybel. Dit is myne. Ek is die alleen eienaar van hierdie Bybel. Ek besit dit. En om daardie rede sou jy saam met my stem dat ek die enigste persoon is wat hierdie Bybel kan weggee as ek wil. Dis hier waar jy dit nou moet doen. Stem jy saam met my? Goed, daar is nog so 'n kop of twee ekstra. Ek is die eienaar hiervan. Hebreërs 13 noem God die God wat vrede gee in vers 20. Daarom vind ons dat Jesus in Johannes 14 by implikasie besig is om te sê, ek vat my vrede en ek gee dit weg. Dis wat hy by implikasie sê. Hy sê, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Hoekom kan Jesus sê, dat hy gee vir ons vrede? Dis eenvoudig, want hy is die alleen eienaar van vrede. Besef jy dat daar geen ander geloof is, geen ander persoon of entiteit in enige ander geloof is, wat daarop aanspraak maak, dat hulle vir hulle volgelinge vrede kan gee nie. Nie Allah nie, nie Boeddha nie, nie die Hindoeïsme nie, geen ander geloof het nog ooit aanspraak daarop gemaak, dat hulle vir hulle volgelinge vrede kan gee nie. Net Christus het dit gedoen.
want hij is die alleen eienaar van vrede. Maar Dirk, is onmoontlik om met mensen in vrede te leven. Paulus het nie my collega's bij die werk gehad nie. Nog erger, Paulus was nie getrouwd nie, man. Hy het nie geweet nie. Wat het hy beleef? Daar moet sekerlik een paar uitsonderings wees. Is dit nie so nie? Daar moet dan toch seker een paar uitsonderings wees. Ek dink as ons mooi gaan grou, gaan ons Paulus iewers skryf wat hy iets misskryf. En miskien het Paulus en Jakobus die kontak gehad. Dalk skryf Jakobus iets oor dit is nou nie so erg nie. So Romeine 12 vers 18. So ver dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Met hoeveel mense? Met alle mense. Efesiërs 4. Leer julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het te handhaaf, deur in vrede met sommige mense te leef. Nee, ongelukkig nie. Deur in vrede met alle mense te leef. In Kolossense 3 vers 15. God het julle immers geroep om as lede van een lichaam in vrede met mekaar te lewe. Net sommige lede? Nee. Met alle lede van hierdie lichaam in vrede teenoor mekaar te leef. In 1 Tessalonisense 5 vers 13, leef in vrede met die mense waarvan jy hou, sê Paulus. Nee, leef in vrede met alle mense, sê Paulus daar. En dan kom die Hebreërskrywer wat ons nie ken nie, want het was beslis nie Paulus nie. Beijver julle vir vrede met hoeveel mense? Hy sê, beijver julle met vir vrede met alle mense. Jy sê, my broer en sister, daar is nie uitsonderings nie. Daar is nie uitsonderings vanoggend nie. Geseend is die vredemakers, want is hulle wat kinders van God genoem sal word. Tot watter mate is een ek vredemakers? Hoe ver strek ons as vredemakers? Kan ons ook soos Job sê, dat ek het vrede begeer, dat ek alles in die stryd gewerp het, om in vrede met mense te leef. Jy sien, alle mense begeer vrede, maar hulle wil nie die pad stap om daar te kom nie. Die moeder Teresa, die Nobelprys vir vrede ontvang het, is daar vir haar gevra, die ou geëikte vraag, wat gaan ons doen om wêreldvrede te bevorder? Weet jy wat was haar antwoord? Sy het gesê, gaan huis toe en wees lief vir jou gesin. Gaan huis toe en wees lief vir jou gesin. Jy sien, sy het verstaan dat ons kan die wêreld vrede hê as ek in onvrede met die mense reg rondom my leef nie. Is net nie moontlik nie. As mense sukkel om in vrede met ander mense saam te leef, gaan wêreld vrede net nooit 'n realiteit wees nie. En haar antwoord was nie, dat ons moet dit verander en dit verander. Nee, gaan huis toe en wees lief vir die mense, saam met wie jy bly. En as ek sukkel om in vrede met alle mense te leef, soos God van my vra, verstaan in die eerste plek, dat die begrip waarmee een ek groot geword het, dat vrede maak is vir sissies, is die grootste klomp nonsens wat ons geleer het ons kinders was. Vredemakers en vredesoekers is die sterkste mense wat jy op hierdie aarde sal kan kry. Hoekom sê ek so? Want dis maklik om in onvrede te leef. Enig iemand kan dit doen. Dis bitter maklik om in onvrede te leef. Maar dit vat 'n sterk mens, 'n volwasse mens. Paulus noem dit 'n geestelike volwasse mens om in vrede met almal rondom hom of haar te lewe. As dit 'n teken van swakheid was om 'n vredemaker te wees, sê ek met alle liefde volgend vir u, was Jesus die grootste swakkeling op aarde. En een ek weet, hy was nie, want daarvan getuig 'n houtkruis. Ons weet, hy was nie. Ons het gelees dat Paulus van mening is, dat vrede in ons lewens is 'n teken van geestelike volwassenheid, nie van kinderagtigheid nie. Geestelike volwassenheid. Die teken daarvan is vrede in ons lewens.
En dan in ons gelezen gedeelte vanochtend noem Paulus een paar karaktereigenschappen van een gelovige. Hij zegt: een gelovige is meer levend, goedgezind, nederig, zachtmoedig, verdraagzaam. Hij is geduldig met elkaar. Hij vergeven elkaar. Hij heeft elkaar lief. En dan zei hij: al hier die dingen krijg slechts deerslag. Dit vindt slechts deerslag daarin dat ons vrede met elkaar en met God zal hebben. Het is al hoe ons al hierdie karaktereigenskappe gaan openbaar. Het is al hoe ons gaan vergewe en lief en meelewend en goedgesind en mededeelsam en alles sal wees, wanneer ons in vrede met mekaar saamleef. En dan sê hy, vrede moet die maatstaf wees, wanneer ons konflik wil oplos. Nie my wil nie, nie my drange nie, nie my begeertes nie, nie wat ek wil hê nie, nie die vrede wat Christus gee, moet seëvier in elke situasie. My broer en sister, daar is geen groter getuies, as om een situasie met vrede op te los nie. Klink het vir u asof die lewe van een gelovige versissies is? Of sou u saam met my stem, as ek sê dat dit wat God van ons verwacht, bitter moeilik is? Dit is nie makkelijk nie. Maar Paulus noem het geestelike volwassenheid. Ek wil afsluit volgend met die vraag: leef ek so? Leef elke een van ons so? Is die kenmerke van vrede, hierdie sagmoedigheid en meelewendheid en mededeelsamheid en liefde en vergifnis, is het deel van my leven? Dan is jy geestelik volwassen. Dan kan jy volgend jezelf op je skouer klop. En indien dit nie deel van je leven is nie, welkom is wees eerlijk, dan is ons geestelik onvolwassen. Want dat is wat Paulus sê. Om so te leef dat vrede my maatstaf is in al my verhoudings, dis wat God van ons vraag. Is het ons begeerd om God te beleef, om te ervaren elke oomblik van die dag, of soos Paulus dit stel, is het ons begeerd om hom te zien? Want, en hier is een skokkende ding wat die Hebreërs skrywer sê, sonder vrede, daar die vrede wat alle verstand te boven gaan, gaan ons God nie sien nie. Hoor jy dit vanochtend, my broer en sister? Hoor jy dat God sê, as ons nie vrede met hom, met mekaar en met onszelf het nie, gaan ons hom nie sien nie. Ek verstaan hoekom Esra sy klere geskeer het en sy haar uitgetrek het. Maak hierdie woorde nog vir ons saak. Het is harde woorde, maar weet jy, ons kan het nie sag maak nie. Kom, ons beywer ons daarvoor. Kom, ons beywer ons vir vrede onder mekaar, dat ons as lede van een lichaam met mekaar sal saamleef, nie omdat Dirk met sy groot mond so sê nie, nie omdat die kerk dit vir ons vra nie, omdat die heilige God van hemel en aarde sê dis die enigste vereiste, of dis een vereiste, om hom eendag te sien en te beleef, dat ons vrede met mekaar sal saamleef. Kom, ons bid saam, Here, ek huil vanoggend, Here. Ek huil vanoggend voor u Vader, wanneer ons na u woord luister en ek dink in my eie lewe, hoe dat daar so baie onvrede in my eie lewe is. Here, en dan sê u woord vir my, maar met daardie onvrede in my lewe gaan ek u nie kan sien en beleef nie. Help my, Here. Help elkeen van ons vanoggend om vrede in ons hart te kan hê. Daar die vrede wat alle verstand te boven gaan. Heer, ons wil bid vir hulle wat siek is in hierdie gemeente volgend. Ons wil bid dat die vir hulle elkeen sal aanraak, hulle leraar, Heer, elke een wat dier een siekte of een besering is, getreiter word. Vader, ons wil bid dat u sal genees, soos net u dit kan doen. Maar Heer, ons wil bid vir elkeen wat hartseer is ook volgend. Troos, Heer, soos net u kan troos. Vader, en vir die van ons wat nie vrede het nie, vergewe asseblief soos net jy kan vergewe, Here. Dat ons in hierdie kerstyd sal ingaan, en daar die vrede waarvan engele gesing het, dat ons daar die vrede sal soek
met de passie en het drang en met alles binnen ons. Dat vrede uit ons gezicht zal straal, Heere, dat het ons grootste getuienis in die werksplek zal wees. Vader, ek wil bid vir hierdie gemeente. Ek wil bid, Heere, dat U hulle sal seën. Heere, ek wil bid dat U hierdie gemeente sal toevou, sal bewaar en sal beskerm, want dis U kinders. Dankie, Heere, dat ons die groot voorreg het om ook elke een voor die voete neer te lê vanoggend en te vra raak aan in Jesus naam alleen. Sê ons vir U dankie. Amen. Ons gaan afsluit vanoggend deur lied 354. Ons gaan sing vers 1 en 3. Wil vra dat die staande dit sal sing en dan bly jy staan vir die ontvang van die seën waarna ons dan kan uitbeweeg. Lied 354. Kom ons sing dit staande saam. Ontvang vanoggend die seën van die Here. Gaan leef in hierdie week as vredemakers. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, mag die groot, die oneindige liefde van God en die gemeenskap van sy Heilige Gees met die elkeen wees en bly totdat hy weerkom.